Daniel hoofstuk 1 In die 3de jaar wat koning Joiakim oor Juda geregeer het, het Nebukadnesar teen Jerusalem opgetrek. Hy was die koning van Babel. Hy het die stad beleër. Die Here het Joiakim, die koning van Juda, in sy mag gegee. Toe hy terugkeer na Babel, het hy van die voorwerpe wat hy uit God se tempel geplunder het, saam gedomgevang indat in die voorraadkamers van sy god se tempel gaan sit. Die koning het vir Aspenas, wat aan die hoof was van die paleisamptenare, opdrag gegee. Hy moes jong manne uit die koninklike families, in vooranstaandees van die Israeliete wat gevange geneem is, na nou hom toe bring. Hulle moes gesond en aantreklik wees, intelligent, goed ingelê en vinnig van begrip geskak om aan die koning se paleisdienste te doen. Hulle moes ook verder onderrig word in die taal en letterkunde van die Babiloniërs. Die koning het opdrag gegee dat hulle elke dag kos en drank uit die paleis moes kry. Hulle moes 3 jaar lank opgelei word sodat hulle aan die einde daarvan as adviseur in sy diens kon staan. Daniël, Hanania, Misael In Assaria was onder hierdie jong manne 'n Juda. Die hoofamptenaar het vir hulle nuwe name gegee. Daniel het Beltsasar geword, Hanania Sadrag, Mesach en Assaria Abednego. Daniel het egter besluit dat hy en homsieag met die koning se kos en drank gaan veronreinig nie. Hy het die hoofamptenaar versoek om nie daarvan te eet nie. God het gemaak dat hy hoofamptenaar van Daniel hou en hom goed gesind is. Hy het egter vir Daniel gesê: "Ek is bang vir die koning. Hy het bepaal dat jyle hierdie kos en drank moet gebruik. As hy sien dat jyle nie so goed lyk soos die ander van julle ouer dom nie, gaan jyle my kop laat rool by die koning." Daniel het toe vir die persoon onder wie se sorg die hoofamptenaar Daniel, Hanania, Misaia en as hy geplaas het gesê: "Toets tog u die dienaars vir 10 dae lank. Gee vir ons net groente om te eet en water om te drink. Kyk dan na 10 dae hoe ons voorkoms vergelyk met die jong manne wat vir die koning se kos eet. U kan dan besluit om met u die dienaars te maak soos u goed dink." Hy het met Daniel ooreengekom en hulle 10 dae lank op die proef gestel. Aan die einde van die 10 dae het Daniel hulle beter en gesonder gelyk as die jong manne wat die koning se kos geëet het. Daarom het die amptenaar hulle vrygestel van die koning se kos en drank. Hy het vir hulle groente gegee om te eet. God het vir hierdie vier jong manne kennis gegee, insog en in dinge wat neergeskryf as en ook wysheid. Vir Daniel het hy die vermoë gegee om gesigte en drome te verstaan. Ter tyd om was, wat die koning bepaal het, het die hoof van die amptenare al die jong manne voornewekerneser gebring. Die koning het 'n onderhoud met elkeen van hulle gevoer. Hy het niemand onder hulle gekry wat gelyke van Daniël, Hanania, Misael in asariar was nie. Hulle is toe in die diens van die koning aangestel. Hy het gevind dat hulle in sake wat wysheid in aansig vir hy 10 keer beter was as al die towenaars en voorspellers in sy hele koninkryk. Daniel het daar gebly tot die eerste jaar waarin koning Kores reggeer het.